Hallo, welkom hier bij Farmbook. Oké, ons is hier bij John Deere, bij Ficksburgse Precisie Boerendag. Nou ja, ik hoor net altijd van JD Link en JD Link en Tennis is waar so, jy moet kom kyk hoe werk hierdie goeder. So, kom ons kom, laat hulle my bietjie vertel en laat ons sien of het rarig so uitstekende systeem is. Ja, hoe gaan het? Goed met jou. Nee, wat aan die gang. Oké, right. JD Link, wat julle doen hier so saam met John Deere en die goeder, vertel my gauw bietjie meer, wat is die systeem precies? Manie, JD Link het een controller in wat met simkaart werk, is een AT&T simkaart. En hy werk met al drie ons syne, Celsius, MTN en Vodacom. En ja, die oomblik as die trekker nie syne het nie, dan hou hy die pakket, die oomblik as hy syne kry aan stuur het. Wat die JD Link lekker maak is, jy kan dadelijk sien waar is jou trekker, jou technicus, gaan foutkode skryf van die JD Link af met JD Link Connect. So as jy iewers ter 'n probleem het op die trekker, maar voor jy eindelijk weet daar is 'n issue, dan het jou tegnikus sal die probleem. En dis waarna ons streef. Maar dis nou julle as afgriese ballgame daai, so hoe vinnig kom julle dan uit? Baie vinnig. Die hele vinnige bakkies. Vinnige bakkies, ons rij maar allemaal Hilux. Regte antwoord daar so. Ok, maar op die precisie goeder self, so dis basis die manier wat julle die data dan noem het in die cloud kry op John Deere systeem, en dan kan ek nou lekker op my cellfoon gaan kyk of my rekenaar, ek hoef nie meer my stiek te vat, want om een of ander rede, ek weet nie, om die stiek te vat en om uit die stroper uit te vat en om in te plak, lees soos 'n berg voor my altyd. En hy raak gewoonlik weg. Of jy hond jou data ook weg. Die voordeel van JD Link is, hy stuur het automatisch cloud toe, en ten die tyd wanneer jy het laag stroop, jy kom vanavond by die huis, is die data op jou rekenaar. Dan kan jy sien precies wat gebeur het. Die sleg is, jou trekker of jou machine moet het JD Link controller in het, om dit te kan automatisch cloud toe stuur. As hy dit nie het nie, kan jy nog steeds vanaf jou display af, soos jy sê net ook, hierdie ene, dit is jou 4640, kan jy jou data vanaf die met die USB uittrek en het normaal weg gaan laai. So hy bly nog steeds, hy het die USB in plus, hy het of sy die kaart en memory kaart en hy het op JD Link. JD Link. JD Link is nou maar net een aparte controller wat ons kan installeer, ons kan dit op enige trekker installeer. As jy dit op bekommers gebruik, nou sommer een Valtra of een Klaas of wat ever gebruik, hy het een kracht in die grond nodig. Die sleg is van die Klaas of die Valtra is, hy gaan nie die machine data stuur nie. Hy gaan net jou data wat op jou skerm wys, gaan hy kan stuur. So op die John Deere is hy gelink met die rest van die controllers, dan kan jy die specifieke data, kan jy dan sien. Ok, so, maar tenminste dan trek jy daarom die precisie gedeelte, kan jy daarom deurtrek. Verduidelik my gauw hierdie ding met die drie pootjies wat nou hier achter jou staan, wat is dit? Hierdie, soos wat hy hier staan, noem ons dit een quick survey buis. Ja. Aan die woorde, dit is een RTK receiver. Jy kan hom vannig langs die land optel. Au, wow, wat is RTK? RTK is real time kinematics. Ja. Aan die woorde, dit wat gebeur is, jy het soos in een radio, en jy het een receiver op jou trekker, en jy het een basisstasie, soos wat nou hier staan. Is hier hier, ok, ja. Hier is nou een, kom ons noem het, een basisstasie. Jep. So, jou trekker krij satelliet sein, jou basisstasie krij satelliet sein, en dan jou radio is die een wat die afstand tussen mekaar verbeter. O, en dan maak jy hom net meer akkuraat. Dit is hoe jy by jou 2 cm van die lijn af weerskante toe op die lijn bly. En jy het net een van die goed nodig? Jy het een basisstasie nodig, en dan as jy nou so bykie rechts kyk, daar bo op die waantjie staan een multiple repeater. Yes. Ander woorde, hierdie oukie. Nou wat gebeur is, as jy achter een berg werk, jy het nou een basisstasie, daar is ons een berg, jou basisstasie is die kant en jou land is achter die berg, dan sit jy die multiple repeater bo op die berg, dat jou trekker aan die kant kan sien. So jou radio's moet line of sight wees. As jy nie line of sight het nie, kan hy nie op die 2 cm. Maar hy weet dan op die einde van die dag, luister, dit is waar die trekker is, hy weet precies hoe ver is hy trekker van hom af, al vat ek die repeater en ek sit hom in, ek het nie nog een bystation nodig. Jy het nie nog een bystation nodig, nie. So ons as Afkri probeer een Afkri bystation opzit, en dan probeer ons die boere inkoppel op die basisstasie. Met die repeaters? Die repeater is net as hy een land het waar die basisstasie nie kan sien nie.
Okay. Want nou hy werk line of sight. So nie daar nie, West-Vrystaat, daar worry hulle nie veel nie, dan sit julle een basisstasie vir 30 km. Nee, hy trek die hele wêreld vol. Daar's dit lekker, daar's dit plat. Maar hoeveel, hoe ver is die ringse range? Hoe ver kan hy dan line of sight 20 km radius. So. Okay. Nou wil ek by sê dat as jy 'n repeater opsit, gaan jy nie die 20 km na 40 km vat. Onthou dit werk nie soos 'n radio, tweerigting radio nie. As jy 'n repeater laat jy verder kan. Daai repeater werk in jou 20 km radius. Okay. Is wat hy werk. Ek is met jou. Sê vir my, okay, en dan, maar die satelliete, wat is die variasie wat ek op die satelliet kan kry direct van bo af, is die beste sein daar so? Right. As jy een receiver koop, yes, met een tracker, kry jy nou een receiver. Hierdie receiver het ons nou ge-upgrade, maar kom ons begin by die begin. Die eerste receiver wat jy kry, is een SF1 receiver. Hy is een gratis sein. Ja. So, hy is op hierdie 3000 receiver, is hy 25 cm van lijn, van jou centerlijn af, links, 18, 25, 15. Ja. 25 op een 3000. Yes. 25. Yep. SF2 is een betaalsein, so hy is meer akkuraat. 5, 5. En dan het jy nou RTK, soos wat hierdie ene is. 2, 2. Die voordeel van RTK is, hy is repeatable, so as jou customer farm field se setup op jou display die selle is, kan jy oor 10 jaar na die selle lijn toe teruggaan. Hy bly daar. Ek is met jou. Omdat jy een basisstasie gehad het, hy het vir 24 uur die punte geplot daar, en dan kan jy teruggaan. Waar jou SF2 sein drift, SF1 sein drift. Ah, so jy gaan nie 2 weke nog weer later op die selle plek wees nie. Nee. So dis hoekom... Selfs in een uur, as jy werk, kom en sê tot om die 10 uur, en jy gaan eet. En wat ek vir die ouwens voorstel is, stop op jou volgende lijn, of maak een lijn waar jy volgende gaan ingaan. En dan gaan eet jy, wherever, raar onder die bome, wherever. As jy terugkom, dan sien jy daar as jou lijn, op jou screen het jy boe een center. Daar as jy nou by guidance ingaan. Daar is, excuse. By guidance ingaan. Ja. Daar het jy center. Set track, daar is jou center. Sien jy daar? Yes. Shift track. En as jy daar druk, hy wys nou net nie, want ons het nie een lijn opgestel nie. Dan center jou lijn, dan bring hy jou lijn van waar jou tracker staan. En dan kan jy aangaan. As jy dit nie doen nie, gaan jy of een bank los, of jy gaan verskrikkelijk overleg. Ek is met jou, en daar wil jy nie, daar sien nie lerig lus om te doen. Nou kyk, koste verskille tussen hierdie oukies, tussen jou RTK en kom ons sê jou die tweede betaal sein. Alright, jy SF1 is een gratis sein. Yes. So jy het jou receiver gekoop, jy het een gratis sein. Dan moet jy upgrade. Met ander woorde, die hardware bly dieselfde. Jy moet net upgrade met software. Dit kos so om en by 56.000 rand. Ja. Vir die software. Dan maak hulle, soos wat ek die mense verduidelik, hulle maak dan die hek bo oop, dat ons die funksie kan gebruik. Dan, om RTK... Maar is dit een eenmalige bedrag, of is dit per jaar? Dit is eenmalig. Yep. Dan moet jy nou een sein gaan koop. Yes. Jy kan ongelukkig net 3 maanden op een slag koop. So 3, 6, 9, 12. Baie ouwens vraag vir my die vraag, as hy nou meer as 'n jaar koop, word dit goedkoper? Ongelukkig nie. Jy bly nou die koste vir 3 maanden... Pay as you go besigheid op 'n 3 maanden ding. So jy koop 3 maanden sein op een slag, teen die huidige koers hardloop so 8700 rand vir 3 maanden. Okay. En dan moet jy SF2 ge-upgrade het, dit is nie nodig om die sein te koop het, en jy koop RTK radio, hy is so 25, en een activation van 4000, en dan het jy jou systeem. RTK systeem. En dis dit, is al jaarlikse kostes nog op nie om verder? Nie op RTK. As jy RTK het, en jy het een basisstasie, of jy nou jou eie basisstasie het, en of jy nou van Afgriese basisstasie af het, dit slaag. Die voordeel is, as hy nou, kom ons sê, hierdie is een 3000 receiver, hy het hierdie setup, is daar een upgrade wat ons dit op die 6000 kan gaan sit. So jy dra die activations wat daarop is, draai jy oor na die 6000 toe. Dis die geld wat hy weggooi.
Uitstekend. Daai klink vir my baie, baie beter. Ja. Artikei klink vir my, maar eindelijk, dis net 'n no-brainer. Die ouens wat aardappels doen, wat gereeld moet opert, wat gereeld moet, doen het nog op SF1. So Josef moet nog, die operateur, moet nog heel tyd die lijn gaan ry en kyk, dat hy nie die, en follow as hulle nou dubbel aardappels plan, dubbel rye plan, dan raak het meer sofistikeer. So ek het baie ouens wat ek probeer om aardikei te vat. Hou in gedagte, aardikei moet line of sight werk. Nou sê ek, hier is een berg, sit hom daar bo. Alright, dis moeilik om daar bo te kom, ek verstaan. Maar as hy daar bo is, gebruik dan een repeater om die rest van die spul uit te leggen. En dan, maar sy batterij, hoe werk sy batterij? Wat ons gewoonlik doen is, ons sit vir hom een trekker batterij op, en ons sit vir hom een sonpaneel op. Nou, ek het nou van my collega's wat daar aan Dabba Zimbi steel hulle nie die goed nie. Hulle het palissade opgesit, hulle het die goed in bokse gesit, hulle het nie alles gevat nie. Hulle het die receiver en die batterij gelos, hulle het net die sonpaneel gevat. So, gelukkig, vat die goedkoop gedeelte. Net so. Ja, ek meen, jy moet dit maar gaan toesluit. Ek meen, dit is ongelukkig die omstandighede waarin ons is. Wat ek baie van my customers nou probeer voorstel is, jy kan, een basisstasie kan jy op verskillende plekke opsit. So jy kan absolute base hierso maak, jy werk hierdie area. Dan doen jy absolute base daar, jy werk daai area. En dan kan jy jou, vanavond jy chaila, dan vat jy jou receiver saam. Hy moet net vir die eerste keer, moet hy vir 24 uur daar staan. Dan moet jy hom nou maar bykie oppas, laat hy nou daar sy plek geplot het, daar staan. Dan kan jy hom afhaal en op aan die plek gaan sit. So ek stel vir hulle voor, plant een paal, sit die receiver op, laat hy sy 24 uur staan, en as dit gebeur het, dan is jy recht, dan kan jy... Dankie, weer motor, hoorie, ja. baie dankie. Right, so dit is hier van Afkree en John Deere af, maar net min of meer hoe die syne werk en die bystations en al die goeders, ek wonder nog altyd. So ja, tot volgende keer, groete.